84 sê, hoe lief het ek die woning, Here Almagtig. Voel daar nie liefde hier waar julle hier sit nie. Ek smag na verlange na die tempel van die Here. Toe jy so besig was in die week, ne, het jy verlang om 'n stil stuitjie met hom deur te bring. Met alles wat ek is, wil ek jubel oor die lewende God. Dit gaan goed met die mens, vir wie hy huis 'n tuiste is, en jy is nou in jou geestelike tuiste. Hulle hou nie op om u te prys nie. Kom, ons is soos vir die psalmdigter vanoggend bly, en ons aanbid die Here en ons loof hom met 'n lied wat al die generasies ken. Ek het hom al reeds op hoërskool gesing, en ek en my kinders het dit gesing, toe hulle op die skool was, en nou die dag hoor ek hoe my kleinkind deur die huis stap en hom sing. So almal van ons ken, loof hom met die tromme. Staan en dan sing ons dit uit ons hart uit. Kan ek vir Mia vra om vir ons die gebed te doen. Dank, liewe, dat ons allemaal vanochtend hier kan wees, liewe. Dank, dat ons nagmaal kan vier, liewe. Asseblief, sien elke mens wat vandag nie kos of water het nie, liewe. Die mense wat alleen is. Liewe, dank, dat ons allemaal hier as gemeente en familie kan wees. En liewe, asseblief, sien ons dier hierdie week. Amen. Amen. Dankie, Mia. Ons hou vandag nagmaal, en dis hoekom ons so in die groepie sit, dat ons allemaal kan saam nagmaal hou, en daarmee herinner God ons, dat Jesus vir ons gesterf het, so dat ons die ewige lewe kan hê. Kom ons gaan gauw terug na Jesus' geboorte toe, as julle hier voor kan sien, het ons die geboorte, Ilanza en Olga die geboorte en die kruis by mekaar gebring, hier so, ek wil vannacht na die geboorte toe teruggaan. Julle het so papier daar op julle tafel, en daar is een, ons gaan net een keer een besprekingkie hou daar in die groep, en ek wil hê, julle moet die vraag bespreek in die groep, ek gaan julle so paar minute gee. Waarom is dit vir die herders eerst te vertel, dat Jesus van Jesus' geboorte? En hoekom specifiek hierdie groep herders, daar was toch baie herders, het God so voor een kaart gestaan en hy het gesê, hierdie, en toe druk hy met sy vingers so, was dit so gewees, so, okay, ek sal sommer vir hierdie groepie sê. En het die engele vir die herders precies gesê waarna om te gaan, want hulle sê, gaan na Bethel toe, as ek vir jou sê, gaan na Pretoria toe, kry my daar, waar gaan jy my kry? Of kom ons maak het Bethel. As ek vir jou vraag, gaan na Bethel toe, waar kan jy my kry? Het hulle specifiek gesê. Bespreek het bykie in die groep, daar is een tekst wat jy kan lees as jy leidraad soek, maar jy hoef het nie te gebruik nie. Kyk dat allemaal in die groep bykie daar oor gesels, ek gee hulle so 3 minute. Thank you.
Goed, julle het nou lekker gepraat. Baie dankie dat julle saam gepraat het. Ek waardeer dit. Kom ek neem julle 'n klein bietjie terug na 'n bekende geskiedenis. En vergewe my as ek die bekende geskiedenis doen, maar net vir die kinders wat ook hier is. Ons sien hoe baie kinders is hier, wil ek het net gauw opsom. So God is die koning van die onsienbare wêreld. En toe besluit hy om 'n fysiese wêreld te maak. En toe maak hy julle kinders lede die sterrestelsels en die sonnestelsels. Julle kan ons baie daaroor baie. En toe kyk hy uit alles en toe sê hy, ag, die planeet Aarde skep ek om my mense in te maak. En toe maak hy sy mense en nadat hy die mense gemaak het, toe blaas hy. So blaas hy sy gees in die mense. Sodat hulle elke dag met hom kon kommunikeer en dat hulle bemagtig kon word om die aarde goed te bestuur. Nee. En hy gee vir hierdie mense 'n spesiale plekkie. Weet een van die kinders, wat is die plekkie se naam waar Adam en Eva gebly het? Ja? Die paradys, dis heeltemal reg. Hy noem het die paradys, 'n spesiale plekkie waar hy hulle versorg en waar hulle kon floreer en waar het net wonderlik wees. Onder leiding van die Heilige Gees het hulle daar gebly. En julle ken allemaal die hele verhaal goed, ek gaan dit nou nie herhaal nie, maar God wat, dit is een metafoor, vir Adam en Eva gesê het, van al die bome mag julle eet, maar van daai een mag julle nie eet nie, want as julle vir hom eet, is die konsekwensies dat julle gaan doodgaan, maar die dood is nie 'n fisiese dood, die dit was die verlies van die essentiële bron van lewe, namelijk die Heilige Gees, hulle sou geestelik sterf. En dan onthou julle, Eva het toe oortree en Adam en ons sien uiteindelik direk hoe lyk 'n wêreld waar die Heilige Gees nie is nie. Een boetie wat die ander boetie doodmaak, die wêreld word 'n vyandige plek, hulle sukkel om te oorleef, daar's korrupsie, haat en geweld. En direk na hierdie rebellie kom God en hy sê ek gaan 'n plan maak om die Heilige Gees weer permanent op die aarde te kry. So in daardie in die ou dae, in die ou daar, die antieke daar, het die mense nie, net die Israeliete nie, het hulle offers gebring, om reinheid te bring, so die Israeliete ook. God het dit ingestel, want die Heilige Gees kan nie bly waar daar nie reinheid is nie. Dis ook om hy die Heilige Gees is, ne. So die diere wat geoffer is, is gewoonlik skape en bokke gewees, baie keer 'n duif, en hulle moes sonder siekte wees, siekte of gebreke, alles, en hierdie dier het dan ingestaan vir die sonde van die mens. So die bloed het dan die mens gereinig. En dan kon die Heilige Gees tydelik terugkom op aarde. Nee. So alles wat in die teenwoordigheid van die Heilige Gees is, moet heilig wees. Anders gaan hy sy heiligheid en sy integriteit inboet. So ons lees telkens in die Bybel, hoe die Ou Testament, hoe die hoofpriester gaan, dan hy offers, dan offer hy, en dan kom God se teenwoordigheid in die tempel, soos met rook en sulke goed, ek gaan nie weer daar inkom nie. Maar die permanente offer sou gewees het, as daar 'n man was, 'n mens was, wat sonder sonde was, wat geoffer kon word. En ons weet dat dit Jesus was, want dan kon die Heilige Gees weer permanent aarde toe gaan kom. Dan kon ons heeltyd met God praat. Nou die tempel was in Jerusalem. Kyk gou-gou by julle papiertjies, hou hierdie voor julle oop. Sien julle waar is Jerusalem? En daar, anders jy kan hom heeltyd nou ophou hoor, en daar is Bethlehem. Nou in Jerusalem was die tempel. Nou raai bietjie hoeveel diere is per dag in die tempel geslag? Geoffer, plus minus. Kom ons kyk wie kan goed raai. Ja? 100 is 'n goeie raaiskoot, maar nog nie heeltemal reg nie. Nog iemand? Ek voel nou soos 'n afslaer. Ja? 120 is nog nie reg nie, maar is 'n goeie raaiskoot. Ja, jy so klein, wat sê jy? 125, ek dink ons gaan lang vat voor ons by die getal kom, so ek gaan so lang die getal sê, daar is na skatting per ty daar tot 1.2 miljoen diere per dag geslag. 1.2 miljoen diere in die tempel. Daar het oor Jerusalem altyd 'n rookwolk gehang. Ons lees in 1 Konings 8,
dat Salomo op een stadium offers bring en hy slag dan 22,000 beeste. Dit is in 1 Konings 8 vers 63 vir die wat dit wil gaan oplees. 22,000 beeste. Kan jy dink as jy boer is en daar is 22,000 wat hy op een dag plus 120,000 skape wat hy op een dag geoffer het. So die mense bring hulle offers en dan is hulle sonde tydelik vergewe. Maar hulle wag allemaal vir die offer, vir die lam wat sou kom. En die profete het dit voorspel. So oupa Grootjie het dit vir oupa vertel. Daar gaan iemand kom, daar gaan iemand kom. En oupa vertel het vir pa, daar gaan iemand kom. En pa vertel het vir seun, seuna, daar gaan iemand kom. En seun vertel het weer vir sy kinders en so gaan dit geslag na geslag en generasie na generasie in. En dan gebeur daai wonderwerk. Toe God sê hy die plan se permanente deel inkom, dat die Heilige Gees permanent aarde toe kon gaan, en die engele kondig dit een aand aan. Julle het al baie gesing van daai aand, nê? Stille nag, heilige nag. Ons het nou daarvan gelees. Dit waarvoor julle honderde jare gewag het, is hierso. Ons herders op die open velde, ons sing dit alles, dat die lam van God gearriveer het. Maar luister nou hoe wonderlik was God se plan. As julle mooi daar kan kyk, dan sien julle, en dit is by julle op julle papiere ook, Bethlehem en Jerusalem lê so 8 kilometer uit mekaar. Dit is 'n belangrike 8 kilometer, want in daardie 8 kilometer was 'n denkbeeldige sirkel gewees. En dan daai binneste gedeelte is die velde van Edor genoem. Maar nou wil ek vir jou sê, as die tempel het die diere verkoop, wat geslag moes word, wat nou geoffer moes word. So waar was al die diere? Kan jy 101.2 miljoen wat vir dag, wat elke dag geoffer word, waar bere jy die diere? So daai velde om Jerusalem tot by Bethlehem, het op daardie tyd aan die tempel behoort. En die gedeelte is die velde van Edor genoem, die van julle wat daarna wil gaan nalees, en die Mishna lees ons baie daarvan op. So in hierdie radius kon net die tempelse diere gewy het. En hierdie diere wat daar gewy het is heilig beskou, want hulle is slegs vir die offers gebruik. So jy het nie vee boere daar aangetref nie, jy het nie boere en goed daar aangetref wat die vee eet of al sulke goed nie, want hierdie vee het aan die tempel behoort. Daar was ook nie gewone herders nie. Die herders wat die skape moes oppas, was herders wat uit Leviese geslag gekom het. Nou, uit Leviese geslag het die priesters gekom. So die herders wat die skape opgepas het, was priesters. Hulle was opgelei om in die Torah en in die Messias en in die profetie. So hulle was herders uit die priesterlike geslag. Dit verduidelik hoe hulle geweet het dadelik waarna toe om te gaan, want hulle het al die profetieë geken. Hierdie priesterskaapwagters het nou 24 uur hulle skape dopgehou, want jy moet weet, daai skaap mag nie in 'n doring trap nie, hy mag nie sy beentjie skeef trap nie, hy mag nie COVID kry nie, hy mag nie enige siekte kry nie, hy mag nie hoes of nies of niks nie, hy moet so mooi gekyk na word. Dis hoekom hulle die hele tyd gekyk het na hulle so mooi. Maar vooral moes hulle mooi kyk na die ooie, wat sou, ek weet nie, ek is nie 'n boer nie, maar krame ooi of lamme ooi, 'n ooi lam. So hulle moes vooral mooi gekyk het na daai ooie wat lam, want as hierdie klein babiekie, lammiekie uitkom, moes hy mooi omgesien na word. So hulle is bederf. Daar is fyn linne neergesit en alles, dan is hulle in linne toegedraai hierdie babiekies, want hulle moet nou mooi kyk. Hy mag nie siek word nie, hy mag nie seer kry nie. En hy is op 'n spesiale dieet gesit en dan is hy in so 'n krib gesit. Want hulle was offerlammers. Die Mishna vertel ons dat daar in die velde, kan julle weer teruggaan na die foon, daar in die velde by Bethlehem was 'n stal gewees. Die Jode daai tyd het dit die toring van die kudde genoem. Daarin het hulle die ooie gevat wat sou lam. In hierdie stal of kraamsaal of toring van die kudde was daar sulke krippe gewees, waarin die priester herders het dan gevat hierdie klein lammetjie en het hulle hom linne toegedra en het hulle hom daar in die krib gesit.
En so het hulle seker gemaak dat hierdie lammetjie sonder gebrek sou bly, dat hulle hom kon offer. Want die tempel het ook vereis, waar hierdie lammetjies gebore moes word, moes dit baie skoon wees. Die linne moes netjies gepak word, hulle kon nie tussen varke loop nie, en as hy ouer was, dan het hy in daai velde, wat daar om die is, die velde van Edor, dan het hulle daar rondgeloop, want die pas gehad vereis dat die lammetjie 1 jaar moet oud wees wanneer hy geoffer was. Maar baie geleerdes glo dat in hierdie stal was dit waar Jesus gebore is. Daar waar die offerlammers gebore is. So toe Maria en Josef gaan plek soek het in Bethlehem, het hulle nie plek gekry nie en hulle het 'n bietjie in die velde ingestap en daar in die velde het hulle dan by 'n stal wat die toring van kudde kon wees ingestap en daar ingekom het sy vir Jesus gekry en daar was klaar linne en het was skoon en die krib was daar en sy het hom toegedraai, lees ons in die Bybel, in hierdie linne, precies soos die priester herders die skapies, die lammerkies toegedraai het wat moes geoffer word. Dit wys dat Jesus die lam van God gebore is, soos die lammerkies wat gebore is en vir die offers gebruik is. Watter beter plek vir die lam van God om gebore te word as hier in die stal, die toring van die kudde, daar waar al die offerlammers gebore is. Daarom het die herders dadelijk geweet waarna toe om te gaan, hulle die profesie in die stal by mekaar gesit. Dit beteken, daar die nacht waaroor julle nou gepraat het, toe die engele aan die skaapherders vertel het, en aan hulle verskyn het hier in die velde van Edor, was het nie net om die goeie nuus aan eenvoudige skaapherders te bring nie. Dit was 'n profetiese teken. Die lam het gekom. Dit waarvan papa en oupa Groetjie en agter oupa Groetjie en almal gewag het. Die lam het gekom. God se plan om die mens permanent te red, word begin. God het nie net voor 'n kaart gestaan en sy vinger gedruk nie. Hy het 'n haarfyn plan gehad en 'n perfekte plan uitgewerk om jou te red. Sit jou vinger op jou kop. Hy het jou lief. Almal hulle vingers op hulle koppe. Hy het jou so lief dat hy die Heilige Gees permanent na jou toe wou bring. Jesus is nie in 'n vakuum gebore nie. Vanaf die nacht toe hy gebore was, was sy koms duidelik. Ons lees dit in Hebreërs 10 vers 10. Omdat God het wou, is ons vir hom afgestonder, deurdat Jesus Christus sy liggaam as offer gebring het, eens en vir altyd. Daai babietjie wat daar gelê het in die krib, het gelê waar al die offerlammers gelê het. Hy is klaar reggemaak om as offer te bring uit liefde vir my en vir jou. En 30 jaar later, hierdie jong babiekie het groot geword, en 30 jaar later kom hy by die Jordaanrivier, en dan kyk Johannes die Doper na hom, en hy herken hom onder die Heilige Gees se leiding, en hy sê, daar is die lam van God, wat die mense se sonde sal wegneem. Deur Jesus se bediening, het hy dwars deur sy bediening, as die lam van God bekend gestaan. En uiteindelik, nadat hy gekruisig is, en hy, ons het dit al baie met julle gedoen daar in die Arena Kerk, en hy daar inkom die dag, toe die oud-testamentiese gelowiges en die engele, allemaal daar om die troon is, en hulle wag vir die een, wat kon opkom om die leisels van die wêreld oor te neem, en hulle vra, wie kan dit doen? Toe sê iemand, die leeu van Juda kom, en allemaal maak oop, want die leeu van Juda gaan nou inkom, en allemaal maak 'n pad oop in die trompet blaas, want hy gaan op die troon kom sit, die leeu van Juda. En wie kom in? Die lam. En hier kom die lam in, om die leisels van die wêreld oor te neem. Dit was goeie nuus, wat die engele daar die nag gebring het. Maar soos die skaapherders, is kennis nie net genoeg nie. Die skaap, die herders moes opgetree het. Hulle het na die kind gegaan en toe het hulle vir almal vertel. Laat ons die voorbeeld van die skaapherders van Bethlehem volg.
En ons lewe vanoggend hier by die nagmaal hertoewy aan die verlosser wat vir ons gesterf het. God by die kruis, Jesus aan die kruis, toe hy sy kop neersit en sy laaste asem uitblaas, toe gee hy sy geliefde kerk in die hande van die Heilige Gees ook. En ons gaan dit nou doen met ons nagmaalslied, wat ons kerswees en die kruisiging by mekaar bring. So kom ons sit net so, en dan sing ons hierdie lied. Vooraf sê dit nie, nou nie, daar mag dalk te min glasies op julle tafel wees, die wat wil kan deel, die brood sal vir allemaal wees, as daar te min is, deel net onderling, ons het nie wijn op nie, omdat die so baie kinders is, maar as jy graag jou glasie wijn wil hê, moet jy hom net hier kom haal, net nie die groep, net sagies inkom hier naartoe, en as jy van die beker wil gebruik maak, dan kan jy dit hier so doen. Ons gaan nou oor na ons die nagmaal. Hoekom hou ons nagmaal? Julle het daar op julle papiertjies, daar is vier goed. Die een is as 'n herinnering. En ek gaan vir Matthew vra om vir ons die stuk te lees. Lukas 19 vers 19. Toe neem my brood, spreek die dankgebed uit, breek dit en gee vir hulle met die woorde. Dit is my liggaam wat vir julle gegee word. Gebruik dit tot my gedagtenis. So deur die nagmaal herinner God ons aan Jesus wat gehoorsaam as babietjie in daai krib gelê het, gereed om offerlam te word en aan die kruis gehang het, vrywillig vir ons sonde. So God herinner elkeen van ons, onthou daai wanneer jy hierdie tekens gebruik. Die tweede een, die nagmaal as verkondiging. 1 Korintiërs 11 vers 26. Elke keer as julle hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom.
Hierdie verkondig kan ook beteken om die nuus bekend te maak. Nee, hier sit ons in die openbaar, dis 'n openbare handeling. Wanneer jy nou die brood en die wijn vat, is dit 'n getuienis wat jy aflê, dat jy glo dat Jesus se dood is die enigste manier vir ons om gered te word. So wanneer jy daai brood neem, kan jy sê, ek glo in Jesus wat gesterf en opgestaan het. Die derde ding hoekom ons vanoggend nagmaal vier, is die nagmaal is 'n gemeenskap. Johannes 6 vers 54 tot 56. Wie my liggaam eet en my bloed drink, het die ewige lewe, en ek sal hom op die laaste dag uit die dood laat opstaan. My liggaam is die ware voedsel en my bloed is die ware drank. Wie my liggaam eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Hier is die mooiste gedeelte, die diepste gedeelte van die nagmaal, waar jy so gemeenskap met Jesus beleef en met mekaar. Met die nagmaal word die eenheid met Jesus meer voelbaar. Die vierde ene is die nagmaal as 'n verwagting. Openbaring 19 vers 6 tot 10. Ek het toe iets gehoor soos die geluid van 'n groot menigte, soos die gedruis van 'n groot watermassa en soos die gedreun van swaar donderweer. Hulle het uitgeroep, prys die Here ons God, die Almagtige, heers nou as koning. Laat ons bly wees en juig en aan hom die eer gee, want die bruilof van die lam het aangebreek en sy bruid het haar daarvoor gereed gemaak. God het haar dit vergun om fyn, helder, blink klere aan te trek. Hierdie fyn klere is die regverdige dade van die gelowiges. Toe sê die engel vir my, skryf op, geseend is hulle wat na die bruilofsmaal vir die lam uitgenooi is. Ons sien so uit na die bruilofs, ons gaan so sit, soos wat ons nou sit ook eendag, en die nagmaal hou, maar dit het nog nie nou gekom, die gemeenskap met Jesus nie, nou is dit nog 'n gemeenskap in geloof, ons kan nog nie Jesus fisies aanraak nie, ons is nog sy hande, maar daar gaan 'n dag kom waar jy so sit in die hemel, en daar gaan 'n hand na jou toe uitkom, Jesus se fisiese hand, en jy gaan die brood uit sy hand neem, en wanneer jy na daai hand gaan kyk, gaan daar 'n wond daarin wees. En wanneer jy na daai wond gaan kyk, gaan jy weet, Jesus het vir my gesterf. En jy gaan al daai vreugde hê. Ons sien uit na die dag. En wanneer jy nou nagmaal hier vier, sien ons uit na die nagmaal wat ons eendag gaan vier. Maar vir jou baie dankie dat jy gelees het. Ek waardeer dit. En ek vra dan nou, dat die jongste dame in die groep, is daar enige groep wat nie 'n dame het nie? Die jongste dame in die groep moet die brood vat en dit breek. Julle moet net asseblief, het julle almal nou teen die kant al brood of wyn gekry? Julle gaan hulle help, Rihanna, jy gaan daar help. Julle almal moet uitwyk na ander toe ook, dat almal kan deelneem daaraan. Ek vra nou dat die jongste dame in die groep, die jongste dame in die groep, vat die brood en dan breek jy dit. En dan gee jy vir elke ene deeltjie. En wanneer jy vir iemand 'n deeltjie van daai brood gee, dan moet daai persoon sê, ek glo dat Jesus vir my gesterf het. Of ek glo dat Jesus die offerlam is. So gee vir elke ene die brood, die jongste een in die groep, en elkeen kry dan kans om te getuig in die groep. Thank you.
Nou gaan ons oor na die wyn toe. Ek wil hê dat die oudste persoon in die groep, die oudste man in die groep, die druiwesap vir elkeen gee, en dat jy dan vir elkeen 'n boodskap gee, soos die Heilige Gees op jou lê. Sê net, Jesus het jou lief, Jesus het vir jou sterf, enigiets wat die Heilige Gees op jou sit, onthou ons bedien mekaar nou nog hierso op aarde namens Jesus. Nee, hierdie is 'n hoogtepunt. Gee vir elkeen en dan gee vir elkeen 'n boodskap, hoor. Julle die gemeenskap met mekaar en hoe naby Jesus aan ons voel op die oomblik, en dan gaan ek vir Tommy vra om vir ons 'n dankgebed te kom doen. Kom ons sluit die oë. Jesus, U is so wonderlik. En wat 'n voorreg is dit vir ons om in so groot getalle vanoggend hier saam met U nagmaalfees te hou. Here, fees wat ons herinner aan U wonderlike liefde en genade wat U oor ons uitgestort het. U gee vir ons vrede. U het U liggaam vir ons gegee om gebreek te word. U bloed het gevloei ter wille van ons. U het ons kom ophef as mense en ons het toegang tot U. En U is altyd daar. En U lei ons, en U het ook vanoggend weer vir ons gesê, U is altyd daar vir ons, en ons loof U daarvoor, en ons vra dat U Gees altyd in ons sal werk, dat ons dit sal doen wat U van ons vra. Ons bid dit in U naam alleen, amen. Dankie Tommy, ek het vergeet ons moes in die begin kollekte opneem, so ons gaan die kollekte bere vir heel laaste, na die seën kan julle net 'n oomblik sit, dan sal julle vir ons mooi musiek maak en dan kan hulle die kollekte opneem. Ons gaan nou staan en in ons geesteshoog, nou is dit ons verkondiging, ons gaan ons oorwinning aankondig en wat ons in ons geesteshoog sien. Kom ons staan lekker en ons sing uit volle bors ons slotlied, die oorwinningslied. Thank you.
Niemand van ons ken die toekoms nie en ons weet nie of een van ons ooit weer 'n nagmaal gaan bywoon of nie voor op die nuwe hemel of aarde nie. Maar kom ons seën mekaar. En jy kan jou hand op die ander sit en dan seën ons mekaar met die Irish blessing.